Ek sien witsie soek. Van hier af gaan ons die kant toe in die berge. Ons stap nie net nie. Ons huil die helfte van die pad. En hierso is waar ons besef, jy sê alleen nie, ons het mekaar nodig. Ek en Jokkes, ek sê het was makkelijk. Dis iets anders. Eerste keer in my lewe wat ek boek aan die wolke is. Dis hoe hoog ons hier klim. Nie goeie idee gewees vir my. Hierdie episode moet jylle nie mis nie.